Sure, I would be honest. This morning, someone tried breaking in. I heard Marvin said Yes, sis, I'm tired. kom stil. Hij doet zo'n circus, hij doet vak. Goedemorgen meneer. Als je gereed voor vandaag? Is on. Oké. Dankie. Vandaar af was jy? Waar sê vir die mense gou waar in die Kapen? Ons in Kensington 745. Oh, as julle die team van Kensington. Ja. As julle gereed vir vandag? Oh, gebore Ons is van geboorte daar. Hy niks sien. Morning, morning. How are you guys doing? Sê môre vir die mense toe. Groet die mense daar in Kensington. Goeiemôre. Hoe gaan dit? Is julle nog moeg? Het julle nie geslaap nie? Sê net gou vir my môre in julle talen. En ons is gereed vir vandag. Maar hoe het jy ook gister gespeel? Het het team mooi afgelopen. Maar is julle gereed vir die dag en alles is alright. Goeiemôre. Hoe gaan het? Het is alright. Hoe lyk goed vandag? Nee? We'll win today. No chance. George was paid. I'm gonna take this out. Morning. Goeiemôre. Morning boys. Sylvia? Hey, alles is alright, alles is goed. So the boys are preparing. They're basically having a cup of coffee. That's early. And then we can start with the day. Coach, hoe gaan het vanmorgen? En die team? Ja, ik hoor maar zo hoe ze alles gereed eigenlijk voor vandaag, nee? Ons het die fans op onze kant is gereed. Als het. Wat gedaan met jou? Ik wil net een heel interview aan dag voor mij. Voor wie? Natty Jameson. Waar? Als hij vat mij tot dan. Ik wil net een interview. Waarom is een interview? Hij is in mijn ene wat gewoon praat. Oh, ik bij om te zeggen. Bravo. Hey, Fula, yana piti mas yo man. Yeah, piti, hello piti. Alright, en zelf coach. Waar is uw team? Hoe gaat het met coach? Ik kan niet klaar niet. Tijdens was goed, wat ik zou zijn. So, oom was eigenlijk blij. Ik rijd voor mij, ja. Ik rijd voor mij vandaag. Maar oom lijkt een beetje moeg nog. Nee, nog al niet. Ik heb een beetje vroeg uit. Lekker geontspan. Lekker gerust. Oké, ons kijken voor die dag verder, né? Morning. Dat is die kapitein. As die kaptein. George. George. Die was over wat uit.
Okay, meneer George, wat het jy te sê vir die mense vir vandag? Na die game. Okay. Vandaag kaptein. Bob, Mitchell Bob. Sê weer? Mitchell Bob, wel bekend. Baie gevaarlik. Wat het jy te sê vir die gemeenskap wat eintlik hulle watch mos nog van ver af van daar waar jy vanaf kom. Wat het jy om te sê vir hulle? Ik wil net vir hulle sê dat enigiets is moontlik eerstens. Tweedens is nie laat onze obstacles waarmee ons heiliglik besig is nie laat dit bepaal waartoe ons op pad is. En hulle moet net aanhou glo en positief bly. En PA bo. Salut. Dankie vir Okay, meneer. Ja. Goeiemôre raadslid, hoe gaan dit? Mornings, baie goed, dankie self. So gister het raadslid se span gewen. Is dit die enigste span wat ons nou van gepraat het? Hoe voel raadslid omtrent dit? Ek voel baie goed volgende, baie goed. Né? En omdat ons so ver gekom het, het u nie iets vir die gemeenskap? Ja. Ik wil net zeggen, George Borges, daar waar ons woon, ons is aan die beer die kant en ons allemaal is zo rijk, wat voor ons op de knieën. En baie dankie vir die liefde en vir die omgee. En onze span is gestudeer, ons gaat semifinals toe vanoggend. Jullie met een mooie en geseënde dag aan allemaal. Baie dankie. So as you guys can see, the people are basically busy getting ready. Goedemorgen, hoe gaat het met u? Van waar af is u? Maar hoe is het hier in die Joburg? Oh, dat is lekker anders. Het is lekker getaway en het is lekker gathering. Nee? Lekker met En die uitvoeg hier zo? oh ja, die sport ja, dat is iets bijna meer hard. Nee? Dat zien ons kinderen al ons in de onderkant. Want die professie is ook iets wat het begin nou. So ja, ons gaan baie veel van doen. Baie dankie. Baie dankie. Wat doen je nou? Mijn naam is Cleo. Leo, hij belt met de kinderen. Sien vir u later. So then you can then now hear that we have people from different areas and different provinces. We are at the stadium today. Also yesterday. Mr. Official, this morning, what do you have to say to the viewers? It's going to happen today. En die weer, kan jy nie sien hoe lyk die weer nie? Ik praat met die vader nie, maar meneer waar, die weer is fantastisch, net zoals die game sal is. En wat tyd begin ons vanmôre? Ons sal 9 uur wees. Ons wacht net vir Park D en Westwood. Hy sal ons eerste pictures vir die doei dag. So soos ek nou gesien het, Kensington is klaar hier. Ja, nee, Kensington speel maar die host. Wat 17, so it will be happening. Thank you, Mr. How are you doing, Coach? I'm fine, thanks. I'm good. This morning I want you to just like give the players a word of encouragement for today. It's our second day of the class, PA class of the province. We had a good first day.
Lots of scouting in opportunities also for today. So yeah, just for motivation to the community of elders also. Let's pack the stadium. It's gonna be a fantastic day today. And make your predictions and come to the stadium and enjoy yourself. Thank you so much. Thank you. Thanks, Leo. So like you heard it yourself from the coach even. Let's fill up the stadium and come out in numbers. Sien julle weer netto. Nothing. Sure, I would do honestly.